Welkom, welkom by Zel's Daily Dish. Ek het sommer vetkoek en mince gemaak, want dit is net vinniger, makliker en is R12 'n sakkie deeg. Is goedkoper as 'n brood. So dan kan pappa sommer vetkoek vat môre vir die werk ook. Win-win. Kom ek wys julle hoe. There you have it. Vetkoek en mince. En my money saving tip for today op 'n donderdag, daai mince wat oorbly, maak ek net 'n pak macaroni môre en ek meng daai mince met die macaroni. So eet ons 2 dae aan een pakkie vleis. So spaar ek geld. Maar in elk geval, julle moet 'n lekker daggie hê. Dankie dat ek kon gedeel het. Be blessed. Comment, follow, share, like, laat weet my wat julle eet. Gaan subscribe asseblief op my YouTube channel. Al my details is in my bio. En onthou, ek wil die kindertjies bless met 'n sweets pakkie die 12de Desember. Ek het 'n video gepost. My banking details is in my bio. As ek net 45 mense kan kry wat my elkeen R25 skenk, kan ons die kindertjies seën. Help my om die kindertjies te bless vir Kersfees asseblief. I'm begging you like a boomie, please. Mag julle geseënde aandjie hê. Zel's Daily Dish over and out. Be blessed. Love you. Bye.